Is drug abuse, HIV and AIDS, and all that things that you mentioned, sister, die tip en die boom, alles daar. Ons sê vir u baie baie dankie. Vir daai dit vat guts om vorentoe te kom en hier te staan en mense te face en jou storie te vertel. Dus Steven het mooi begin met elkeen van ons het 'n storie. En jy moet jou storie ken en jy moet hom vertel. As jy nie jou storie ken en vertel nie, is dit tot nadeel vir jou vriend of jou vriendin langs jou. So let's share our stories. En kom ons hê medelee met mekaar se stories. Ek is amper klaar. May our Lord and Savior comfort, guide, and lead us on this journey. In so doing, making Kathu and the whole world a better place for each and every one of us. I thank you. Baie dankie, oom Karel. Ja, broers en susters, ek wil ook net baie dankie sê vir elkeen wat vandag hier gewees het. Vir elkeen wat vandag hier gewees het, vir elkeen wat 'n bydrae gemaak het en vir elkeen wat, soos die broer Kali daar gesê het, bereid was om sy of haar hart oop te maak en vir ons hulle storie vertel. Maar dit vat kans om hier kom staan en vir die mense hulle storie vertel. Baie dankie, Suster Tia, baie dankie, Suster Sharon. Ons waardeer. Dan, ons het by die einde gekom. Ek hoop jy het 'n geseënde nag, aandjie verder. En ons hoop om spoedig weer so by mekaar kan kom. Nou wil ek net vra dat wanneer jy nou uitgaan, dat jy daar by die saaldeur daar ingaan, daar is 'n pakketjie wat jy daar kan optel. So ek vra mooi dat ons almal ordelik daar sal deurgaan en jy jou pakkie kry. Jy kan hier klaar eet as jy wil, of jy kan dit saam met jou huis toe vat, net as jy verkies. Baie dankie. Amen. Appreciate it.